Daar sê man, is so as jy kan lekker jag, moet jy kan lekker eet ook. So dat ons die dingetjies aan die gang kry. Die nagte raak lank en dit raak koud. So hulle sê 'n leë sak kan nie regop staan nie. So ons moet Ou Vila, ek like braaivleis en wors en so aan, maar nou hierdie spottertjie trek my aandag. Wat gaan hier aan? O, Sylvester, ja, weet jy, hierdie is vir my seker een van die lekkerste, populairste thermal spottertjies, né? Dis die LH19. Is baie populêr. Ek verkoop baie van hulle. Die rede hoekom hy so populêr is, hy's lekker klein. Hy pas lekker hier in jou hemp se sak. Hy het ook 'n rechargeable battery en dis net 'n lekker unit en sy battery hou lank op sy battery. Jy spot 'n jakkals al op 4 500 meter, kan jy al sien. Dis 'n jakkals se houding. En dis nie 'n duiker nie. Verskriklike lekker unit. Hy so mid-range, die 384 sensor. 384 by 288. So human detection range van so 900 meter. 'n Baie baie lekker dingetjie. Julle kan my gerus kontak. Kyk my YouTube channel, ek het baie van hierdie videoetjies op van hierdie ding op. Ek hou hom om my nek, die hele nag bly hy om my nek. En ja, my jagbaadjie het nou lekker sakkie. Regtig 'n lekker unit. Nou ja, daar sê manne.